crecían. Y en mientras iban, fase 6, 7, 1 Peter, chapter 1, verse 6 to 7. En die Bijbel sê, verheug jy dit hieroor, selfs al word het, en al alles wat nodig dat jy dat kort tydjie bedroef gemaakt word, dier allerhande beproevings, so dat die echtheid van jy geloof getoets kan word. Jy geloof is baie kostbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die echtheid van jy geloof moet ook getoets word, so dat dit tot lof en heerlijkheid en eerwaardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Ons het verlede week toe ons gepraat uit 2 Korintiërs 4 vers 7 wat sê, maar ons het hierdie skat in erde kryk en ons gepraat oor skatbewaarders, dat God ons skatbewaarders gemaakt het en het 'n voortreffelike skat binnen in ons gesit het. Vanmorgen ek met jou praat oor skatbewaarders van iets wat kostbaarder is as goud. Jy sit met iets wat van meer waarde is as goud, as jy dit het. En as ek en jy vanmorgen moet weet, dan sê die skrifgedeelte, net soos wat goud getoets moet word, net soos wat die egtheid van goud getoets moet word, so moet ons geloof ook op die tyd getoets word, so dat die egtheid van ons geloof na vore kan. Ok, kan ek dit gauw toets? Wie van julle het nog nooit moeilikheid gehad? Anders dit daar by jou omleid. Nee, kyk gegroeid. Petrus gebruik hier die voorbeeld. Hy sê die egtheid van goud word bepaald deur die vuur waardeur dit geloute word. Het jy geweet dat daai ring in jou vinger, daai oorwerp wat jy dra, vrouwens, en party mans, die 9 karaat of die 18 karaat het te doen met die egtheid of die suiwerheid van die goud en die balans tussen die egtheid van die goud en dan die onsuiwerhede wat daar is. As jy 9 karaat goud het, dan beteken dit daar is meer onsuiwerhede as iemand wat bijvoorbeeld 18 karaat. En hoe groter die karaat het, beteken hoe erg is die goud wat daar is. Net so kan dit nie bepaal word tensy dit nie deur vuur gelouter is en tensy dit deur die vuur gegaan het nie. En iemand al ooit gesien het hoe 'n goud staan, sal sien dat daar optrufsels is wat na die bokant toe kom en dan moet hulle hierdie optrufsels afskip sodat die egtheid van die goud, dan sien jy daar die helder geel goud wat daar is. Maar as hy net so is, dan sien jy swart, sulke swart goed wat boog lê, en jy sien net so nou en dan sien jy krake, sien jy weer die krake, sien jy ook daar se geel skynsel. Maar wanneer dit afgeskip is, dan sien jy die egtheid daarvan. Weet jy wat, ek wil vir jou sê dat jou geloof ook die egtheid van jou geloof nie na vore kan kom soos dit moet, behalwe as dit deur die toets gaan. En wanneer jy deur die toets gaan, moet jy nie ongelukkig raak nie. Al wat jy moet bid is, Here, laat my soos goud na vore kom. Jy moet nie kan huil en vir jouself bejammer nie. Jy moet eerder sê, Here, jy sal my nie hierdeur gesit het, tensy jy nie wil hê, moet ander kant beter uitkom, ander kant sterker uitkom, ander kant meer soos goud na vore kom. Amen. Sê net nie dankie vir my moeilikheid. Amen. Die moeilikheid is 'n manier om jou soos goud na vore te laat kom. Die Amplified Bible sê hierdie woorde. Hy sê, so that the genuineness of your faith may be tested. Your faith which is infinitely more precious than the perishable gold which is tested and purified by fire. This proving of your faith is intended to redound you to your praise and glory and honor when Jesus Christ the anointed one is revealed. Wanneer Jesus kom, gaan die egtheid van jou geloof in 'n lofprys en 'n aanbidding tot die Here wees. As hy kom en hy vind geloof op die aarde, hy vind geloof in jou hart, gaan die Here sy goeie en getroue dienste weg. Dankie dat jy die geloof nodig het. Nee, dankie jy is tot lof en eer van die Here. Die Message Bible sê dit, hy sê, pure gold, put in the fire, comes out of it, approved pure. Genuine faith put through the suffering, comes out proved genuine. When Jesus wraps this all up, it's your faith, not your
Dis nie ons God wat ons sal oor wanneer gaan impres nie. Dis ons geloof wat ons gaan impres. Amen. Dis ons geloof. Kyk op by die Paulus kyk. Hy praat oor geloof wat verkry moet word. In 2 Timoteus 4 vers 7 skryf hy vir Timoteus, hy sê ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Die waarheid en die moeilikheid is wanneer ek toelaat dat omstandighede of ek laat toe dat God wat met my gebeur my geloof wegneem of my geloof beroof of my geloof laat verkleineer en in die proses verloor ek die geloof. Maar dit is waar die uiteinde inkom as ek aan die einde van my lewe kan sê ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Nou daai woord wat hy daar gebruik in die Grieks is die woord keros. Die woord keros beteken to guard, to watch. Hy sê to have a fortress. Hy gebruik eintlik die sinne deel hier to have a full military line of apparatus. Beteken dat ek het eintlik 'n presidensiële wag. Nie net 'n presidensiële wag. Dis daai ding wat die president oppas. Het jy al gesien hoe opereer dit? Daar skoonal is al hierdie presidensiële wag. Waar hy ook al gaan, het hy hierdie manne wat saam met hom gaan. Hulle hardloop selfs langs die karre en maak seker dat waar hy ook al eintlik my altyd beskerm sal wees. Dis hoe God wil hê ek en jy moet rondom ons geloof hê. Dat maak nie saak waar ek is nie, ek moet my geloof beskerm. Ek moet heeltyd sorg dat ek dit beskerm, dat my geloof nie sal verkleineer nie, nie sal verminder nie, maar altyd sal oppas. Die woord wat daar gebruik word, hy beteken to fulfill, to detain, to put in custody. Wie van hierdie wat te kruis het, kan ek gou toets wie van hierdie te kruis? Nou weet jy wat, aan die begin, wanneer jy iets niets gekoop het, val daai duursame goed, daai duursame ringe, die duursame oorwelle, en die duursame goed, wat vir jou baie kosbaar is, sal jy gaan, en jy sal gaan afval, en as jy dit afval, dan sit jy dit in die kruis. Laat dit van tyd, dan raak ons so blasé, ons raak so gewoon daaraan, nou al wat ek doen is, die naaste wat ek doen is, ek sit dit daar in die vanity case, daar op my speelkas. Later, het dit so waarde verloor, as ek afval as om op my bedkas of op my speelkas of net waar my plek ry, en dan moet ek later vir man die vraag, jy het my oorbellen gesien? Ons doen die selfde op ons geloof. Aan die begin pas ons op so mooi, ons bewaar het, dit is opgepast, dit is toegesluit, dit is ons is kostbaar. Maar hoe langer ons met die lewe aangaan, en hoe meer en meer ons met die dagelikse lewe te doen en kry, dan begin ons om dit na te laat, en as ek my kom kry, dan weet ek nie waar is my geloof nie. Wanneer my geloof getoets word, is die egtheid nie meer daar soos wat het was nie. En ek en jy moet vanmôre net weer kennis neem, God verwag 'n volk wat hulle geloof sal oppas. Amen. Dis in Jesus en Paulus kry so 'n paar aspekte van geloof, maar ek het nie vanmôre die tyd om met jou te praat nie. Kom, vat jou gou van aan die volgende skrifgie toe. As ons weer 'n geleentheid kry dat met jou praat oor 7 vlakke van geloof, dit gaan 'n bietjie langer vat. Dit gaan meer as 1 diens vat. Dit gaan vat dat ek jou vat, dat ek en jy sal weet, daar's geloof wat red. Dat die woord van die Here sê, uit genade is julle gered deur die geloof. So daar is reddingsgeloof wat maak dat ek en jy vanmôre kinders van God kan wees. Dis daai kinders van die Here vanmôre in hierdie plek. Nou dit het geloof gevat om jou daar te kry. Maar dit is maar die minimum vereiste wanneer ons begin. Dan praat ek oor basiese geloof. Weet jy wat in geloof dan begin ons om ons te laat doop. Ons begin die basiese geloof is wanneer ons God vertrou vir ons daaglikse voorsiening en ons begin om die Here te vertrou selfs met ons tiende. Wanneer ek en jy God kan vertrou, ek wil ook sê, as jy nie God kan vertrou tiende nie, het jy nog nie eens by basiese geloof gekom nie, maar is die basiese geloof van ons as kinders van die Here. Nee, kom ons kyk gou gou daar. Die derde een is klein geloof. Nou ons gaan bietjie meer daaroor stilstaan. Die volgende een is deurdruk geloof. Nou party van julle het dit geopenbaar. Ek wil eintlik vir jou sê sonder jy dit weet, het jy dit dalk deur die genade, is jy vanmôre hier, maar sommige van julle het deurdruk geloof gehad. Moeilike omstandighede hier. Sal iemand wat kan sê, die Here het vir my deurgedruk. Nee, die Here het vir my deurgedraai. Dis deurdruk geloof. Dan proaktiewe geloof. Dit beteken dat ek en jy sommer optree voordat daar nog iets moet gebeur. Drie ek en jy al geloof op. Ons vertrou God. Ek wil vir jou sê, want jy kom op 'n stadium van saaie oes, waar jy dan God vertrou.
vertrou. Beteken jy sommer proaktief in jou geloof. Ek vertrou God dat ek saai sodat ek later 'n oes kan leef. Ek het proaktiewe geloof wanneer ek begin optree. Abraham tree op en hy begin sommer weg te trek omdat God vir hom gesê trek jy weg. Hy weet nie waar hy gaan nie, maar hy kom op 'n plek waar hy nog nooit voorheen was. Dis proaktiewe geloof. Dan kom ek kry ons by dinamiese geloof. Dis wanneer ons dinamies God vertrou en ek die detail daarvan kan ek later vir jou gee. En dan kom ons uiteindelik by wonderwerkende geloof. Amen. En dis die goed wat ek wil hê ons moet God voor vertrou om in ons dienste te gedien. Dat ons wonderwerk geloof hier sal openbaar. Dat ons kan sien hoe God wonderwerke doen. Mense genees word, mense bevry word, mense losgemaak word en die Here dan kragtige dinge vir ons doen. Is daar iemand wat saam met my sê ons soek dit? Amen. Kyk gou hier. Ons gaan net vandag stilstaan by drie goed. Die eerste een is ongeloofigheid. Want jy sien in die vers wat ek sê en Jesus antwoord hulle. Hy sê deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg nie van dan daarna toe en hy sal weggaan. En niks sal vir julle onmoontlik wees. Die aanklag is wanneer die kinders van God ongeloof het. Ongeloof beteken die afwesigheid van geloof. Dat is nie geloof. En dit is die aanklag wat ek en jy dan nie geloof het nie. En dit is hierdie ongeloof wat uiteindelik maak dat ons nie in besit kan neem. Amen. Nou Markus 9:23 sê en Jesus sê vir hom wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Sê gou vir ou langs jou, alle dinge is moontlik. Alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Hy sê dadelik roep die vader van die kind in die trane uit en sê ek glo Here, kom my ongeloof tegemoet. Ja, hier is. Al wat ek soek is dat die Here my dogtertjie sal gesond maak. Hy sê God, sê, alle dinge is moontlik vir een wat glo. Hy sê Here, ek besef my ek het ongeloof. Ek ontbreek aan geloof. Hier's te min. Ek vra U Here, kom my ongeloof tegemoet. Daar waar ek nie het nie, kom plaas geloof sodat ek U kan vertrou, sodat die moontlike of die onmoontlike nou moontlik kan word. Die tweede ding wat ek by jou wil laat is klein geloofigheid. Die woord klein geloofigheid beteken ek akkommodeer vrees as gevolg van omstandighede. En die voorveronderstelling dat God nie gaan luister nie en God gaan nie optree. Dit sê eintlik ek is onseker of God gaan. Ek is nie seker of God gaan. En dis wat baie keer met ons gebeur is, ek is klein gelowig, want ek weet wat die woord sê, maar ek is nie so seker of die Here dit vir my sê. Amen. Ek weet die Here het dit vir Petrus gesê daar, en ek weet die Here het dit vir Johannes gesê daar, en ek weet die Here het dit vir daai gesê, maar ek is nie seker of God dit vir my sê. En wanneer ek bid ek vanuit klein gelowig. Jesus was op 'n stadium geweldig ontstel met sy disippels toe hulle hom kom wakker maak. Nou weet nie of hy so ontstel was oor hulle wakker gemaak het en of hy ontstel was oor hulle klein gelowig was nie. Maar in plaas daarvan dat hulle die storm bestraf, moet hulle hom kom wakker maak sodat hy kan uitgaan en die storm gaan bestraf. Ek wil 'n praktiese voorbeeld doen. Ek is pas gered. Ek dink ek was maar 'n paar weke 'n kind van God. Toe kry ons geleentheid om by die kampkonferensie by Maranatha Park te sing saam die Christen veldwagters. Wie van julle het gehoor van die Christen veldwagters? Weet jy of hulle nog bestaan nie, want daar het hulle bestaan. Saam met oor Shorty Stapelberg. Toen kom Shorty Stapelberg, het toe nou opgedeel en hy het toe nou so een klomp van ons Christen veldwagters daar gehad. En ek het ons daar tyd aanstaande skoons gesê, toe nou saam gesing. En om voor 4000 mense, jy het nog nie eens voor 100 mense gesing, en skielik moet jy voor 4000 mense daar in die heersaal sing. Ek het julle sê, daar ek sit, maak ek soos wat jou bene nou maak. My bene gaan so. My bene gaan so. Terwyl my bene so gaan, begin ek om te bid en ek vra vir die Here, Here asseblief, maak die storm in my binneste stil. Ek herinner die Here aan daai dag, toe hy die storm op die see stil gemaak en ek sê, Here, hier is 'n storm in my binneste, ek vra U maak hierdie storm stil. En ek sê vir julle, is in 'n kwessie van sekondes, toe ons opstaan om te gaan sing, toe is daar geen vrees nie. Toe is daar geen vrees nie.
En daar het ek al geleer, Here, U is die God wat storm kan stil maak, en selfs ek kan die storm bestraf, dat hierdie storm sê, storm, staan stil, broek, staan stil, basis nie bang, dat ek en jy vir mekaar sal sê, dat die Here Jesus verwag van my en van jou om die storm stil te maak, en dat ek en jy sal toelaat dat die storm ons vreesachtig maak het, as ons begin vrees, sit ons met klein geloof. Die derde ding wat ek vir ons sê, is groot geloofigheid. Daar is een weduwe wat na onrechtvaardige recht toekom en sê, doen aan my recht die oor my teerstander. Doen aan my recht en geef vir my dit wat my toekom. En hy sê, aangehou en aangehou en aangehou, totdat hierdie onrechtvaardige recht uit en op een plek kom waar hy sê, dat hy toch nieuwe vraag geef wat sy vraag, en dan kom sê, knap my. Dit is eindelijk wat die lachwekkende ding is, hoe kan een groot onrechtvaardige rechter nou bang wees vir kleine weduwe? Maar dis uiteindelijk wat gemaakt het, dat sy het met soveel deursettingsvermoe gekom, die deur ding geloof, die uiteindelijk, ek wil een besit neem dit wat my ding is, dat hy toch vraag gegeet, nou kom hy in vers 8 van hoofstuk 18, Lukas 18 vers 8, hy sê, ek sê vir julle, dat hy, dis God, die rechtvaardige rechter, hy gauw aan julle rechter sal doen, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind, sal hy wel hierdie soort geloof op die aarde vind, sal hy daai type van geloof op die aarde vind, as die Here moet opdaag in ons gemeente, sal hy daai type van geloof hier in ons gemeente vind, mense wat deurdruk tot dat, mense wat vraag tot dat, mense wat God vertrou tot dat, dat die Here krachtige ding in ons midde sal doen, omdat God daai type van geloof hier in ons midde vind. Hoe krijg ek dit? Vraag, dat ek en jy sal vraag, dat ons sal bid, Lukas 17 vers 5 sê, toe het die apostels aan die Here gesê, gee ons meer geloof. Dat God het vir jou gee, die in sy Heilige Gees, dat hy die geloof in jou binneste wil wek, en dat hy dit wil opwek. Maar as een tweede manier, is dat ek en jy ook sal wees, 1 Korintiërs 12 vers 9 sê, geloof word gegee deur dieselfde Gees, die gawe van geloof word gegee deur dieselfde Gees, dieselfde Gees wat 'n woord van wysheid, en 'n woord van kennis, en profesie, en al die ander gawes vir jou kan gee, kan ook vir jou geloof gee, dat hier binne in jou word, 'n gawe wat nie net vir jou lewe verwaard is, maar ook vir ander mense se lewe verwaard is. Jy sien een ou wat glo, een ou wat glo sê jou sommer bestraf om jy twyfel. Amen. Tweede ding wat ek in jy moet doen is, lees Godse woord. Romeine 10 vers 17 gesê, geloof kom deur die gehoor, en gehoor kom deur die woord van God. Hoe meer en meer jy jou vol met die woord van God, hoe meer en meer word jou vlakke van geloof gewis, en is dan wat ons die Here sien, krachtig optree. Matteus 21 vers 21 sê, maar Jesus antwoord en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle nie alleen doen wat met die vyeboom gebeur het nie, maar al sê julle ook vir hierdie berg, hef jou op en werp jou die see, sal dit gebeur. En alles wat julle in die gebed vra, sal julle ontvang. En die voorwaarde is, as julle glo. Amen. Vra. Lees die Bybel, en dan kom die woord van die Here, en hy praat met ons oor allerheiligste geloof. Kyk gou wat sê Judas in vers 20. Hy sê in die woorde, hy sê maar julle geliefdes moet julle self opbou in die allerheiligste geloof, deur in die Heilige Gees te bid. Nou is dit nie net gewone gebed waar jy God vra vir geloof nie, dus in die Heilige Gees bid, dus in tale bid. As jy nie gedink het, jy het nodig om gevuld te wees met die Heilige Gees nie, wie is jou redding? Want dit is die enigste manier hoe jy jou geloof kan oppas, wanneer jy in die Heilige Gees bid, en wanneer jy begin bid, en jy begin in tale te bid, en jy begin om God te vertrou, terwyl jy besig is om in tale te bid, dan werk jou vlakke van geloof, en jy begin om soos een leeu te word, en nie meer soos een lammetjie, en jy word soos een aai om te plaas van soos een hoender, en ek en jy word die man en die vrou wat God wil hê ons moet wees. Hoekom? Want ons geloofsvlakke is tot daar gelig, deur die bid in die Heilige Gees. Nou die woord waar gebruik word in die message, sê, but you dear friends, carefully build yourself up in the most holy faith. Toe gaan lees op een ander vertaling. Die ander vertaling sê, but you, my friends, keep on building yourself up in the most sacred faith. Het jy al gehoor wat iemand sê, hy aanbid die grond waarop sy loop. Hy aanbid die grond waarop sy loop. Dit is nou een man wat ontzettend lief is om sy vrou. Nee.
En dit beteken, dat wanneer ek haar so behandel, dat sy is vir my most sacred. Dan sê sy, hy aanbid die grond waarop sy lê. Wanneer ek daai ding wat vir my mees kosbaar is, wanneer ek moet bewaar en op een kant sit. Net, baie ouers voel so oor hulle kinders, baie oumas en oupas voel so oor hulle kleinkinders, maar baie mense voel so oor goedes, en God sê vanmôre, as jy maar net so gevoel het oor jou geloof, as jy maar net so gevoel het, dan beteken dit sorg dat jy gedurig teenoor die Gees bid, so that you can have the most sacred faith, die mees kosbaarste geloof, dat ek en jy dit sal oppas. God het vanmôre manne en vroue wat hy vanmôre wil aanraak en vir jou wil sê, kom ek en jy, kry nie net geloof nie, kom ek en jy behou die geloof ten alle koste. Amen. Behou die geloof ten alle koste. Dat ek en jy sal sê, Lord, let me not lose it. Let it not diminish my life, maar let nie verminder nie, laat nie verloor nie, maar laat ek daai geloof openbaar in Jesus naam. Ek gaan afsluit in die laaste woord. Kijk jou goed aan. Die woord van Heer sê, kom, ek gaan net gaan vir jou in die paard vandaan doen. Excuse, ek gaan net gaan goed dit vir jou sê. Wat maak geloof? Jy weet elke keer sê, geloof dat sy vaste vertrouw die dinge wat ons hoop moet opwijs van die dinge wat ons nie kan sien. Nou kom ons kyk gou wat sê geloof. Geloof sê, ons kan dinge doen wat ons nog nooit voorheen gedoen het. Sê bietjie amen. Geloof sê, dit bring ons op plekke waar ons nog nooit voorheen was nie. Sê bietjie amen. Geloof gee geboorte aan die onmoontlike. Sê bietjie amen. As jy nou ooit wil leer wat geloof is, gaan kyk na Hebreërs 11, die hele hoofstuk, dan sien jy die helde van geloof, en dan sien jy hoe in hulle lewens geloof hulle gebring het, hoe hulle lewens in hulle lewens God gedoen het. Dit verseker nageslag, dit verseker uitkomst uit slawerny, dit verseker beskerming teen die vyand. Geloof laat jou die onsienlike sien. Amen. Jy sien dit nie met jou blote oog nie, maar jy sien dit in die geloof. Geloof verseker manne in die woestyn. Wat leer ek en jy daarmee? Dieselfde God wat vir die Israelite in die woestyn kon voorsien van manne op 'n bonatuurlike wyse, is dieselfde God wat vir jou kan voorsien, mag die Samoeëlite doen. Amen. Dat ek en jy sal wees, as God vir Elia en die kraaie kan voorsien, kan God vir jou voorsien. Ek wil vir jou sê, geloof beteken dat ek en jy 'n pad kry waar daar nie 'n pad was nie. Amen. Dat jy 'n pad kry waar daar nie was nie. Die rede hoekom ek en jy twyfel is omdat ons geloof beroof is en ons is deur ons geloof is minder dat ek en jy nie meer groei. In die verlede het ek God vertrou vir 'n pad waaraan jy pad was nie, want skielik hou ek op om God te vertrou en ek raak paniekerig. Ek wil vir jou sê, my God kan is die God wat tromp deur en kan opswaai. Hy is die God wat uister grendels kan laat stik en val en hy is die God wat dooi is kan opwek in Jesus naam. Al wat hy soek is dat ek en jy geloof sal hê. Amen. Nou gaan ek regtig afsluit wat sê Hebreërs 12 vers 1. Hy sê hierdie woord, hy sê daarom dan, terwyl ons so 'n groot volk van getuies rondom ons het. Waar is jou wolk van getuies? Kyk gou na mekaar. 'N groot wolk van getuies rondom ons. Die van die wat die Bybel gebring het, sit die Bybel in die lig. Jy sit met 'n wolk van getuienis, want daai ouens van wie jy lees in daai Bybel, staan in die hemel, hulle is besig om af te kyk, dis 'n wolk van getuienis wat verwag dat ek en jy dieselfde geloof sal openbaar wat hulle geopenbaar het. Dat ek en jy dieselfde dinge sal doen wat hulle reg gedoen het, maar nou nie die verkeerde dinge reg doen nie. Maar die regte dinge sal ek en jy sal doen. As 'n wolk van getuienis wat wag, kyk gou groot. Hy sê, terwyl ons hierdie wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik opbring en met volharding die wedloop wat voor ons lê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van ons geloof. Ek het die wedloop gehad. Ek het die stryd gestry. Ek het die geloof gehad. I can go now. Or I can go later. But when you find me, you will find me with faith. Jy met kruis en jy met kruis met geloof. Amen. Sê gou saam met my. Of ek nou gaan, en of ek later gaan, as jy my kry, kry jy my met geloof. Kan ons het weer sê? Of ek nou gaan, en of ek later in Jesus naam. Geef jezelf aan met hem. Amen.
vir hom gesê, Here, ek is een van daai ouens wat sê, ek glo, kom my ongeloof te groet, steek jou hand. Steek jou hand. Sê, Here, ek het geloof nodig, ek het meer geloof nodig, ek het groot geloof nodig. Terwyl jy daar jou opsteek, sluit jou oë en verwag jou van die Here. Here, dankie dat U die God is wat nou geloof werk in harte. Dankie dat U die God is wat nou geloof werk, sodat ons wat die geloof vir wonderwerke, dat ons U kan geloof in deur maak. Dankie dat U die God is wat nou siek is aan maak. U is die Here wat kankers kan laat uitval. U is die Here wat rug operasies kan gesond maak. U is die Here wat in 'n kragtige wyse artritis kan laat gesond word. U is die Here wat op bonatuurlike wyse nou aan mense se lewens kan werk. U is die Here wat bonatuurlik kan voorsien. U is die Here wat bonatuurlike dinge kan doen. U kan ook deure maak waar daar nog nooit 'n deur was nie. 'n Pad in die woestyn maak waar daar nie 'n pad was nie. 'n Pad deur 'n rivier maak. Here, U is die God wat ons deur dra en U is die Here wat ons anders kan uitbring. Maar die Here meer as alles gee vir ons geloof dat ons U kan vertrou. Sal U Here God vir hulle wat vanmôre U nodig het, daai geloof in hulle binneste wek, dat hulle hier uitgaan vol vertroue, my God gaan, my God kan, my God wil, en dat U naam net vereer word op 'n kragtige en wonderlike wyse. Here, wanneer U ons vind, vind U ons met geloof. En of ons nou gaan en of ons later gaan, as ons gevind word, vind U ons met geloof in ons harte, Here. Ons dank U daarvoor in Jesus se wonderlike naam. En die volk van die Here sê: Amen.